saam. Ek hoop julle geniet die aand. Kan ek gou 'n foto van julle drie kry? Ja, skuif in, manne. Can we expect any major upsets? Daar is 'n paar verrassings. Bertus is verskriklik nervous. Ek hol weg as hy nie die span haal nie. Good luck. Hoe voel jy? Ek stres nogal. Dis amper verby en jy gaan dit maak, ek weet dit. Hey babes. Don't babes me. Exactly how many more meetings do you plan to have with that man eater? Can't you come up with a better excuse? I don't know what you're talking about. We had one meeting and I managed to convince Green Room to see us this afternoon instead of tonight. I want to make up for last night. I'm going to spoil you rotten. Mwah. You're the best. Dis 'n baie goeie artikel. Errol het 'n aanvoeling vir die soort ding. Dit is wat ek nog altyd sê. Gaan julle dit gebruik? Beslis. Maar ek weet nie mooi wat om daarvan te maak nie. Is dit 'n skimp dat hy wil terugkom? Ek het nie eers geweet Errol het die artikel geskryf nie. Hy gaan elke dag vir onderhoude. As skryf in jou bloed is, kan jy dit nie help nie. Ek sê elke keer, dis my laaste boek. Dalk is hy te trots om te erken hy het 'n fout gemaak. Errol kan baie harde kwas wees. Wat het hy nou weer gesondig? Nee, niks. Hy het 'n storie vir Hillsider van die week geskryf. Ons dink dit is sy manier om te sê hy wil weer by die Times werk. Great. Dis sommer nonsens dat hy 'n ander rigting wil inslaan. Hoe lyk die artikel? Is dit dan bruikbaar? Is van die beste werk wat hy nog ooit gedoen het. Ek was skoon tranerig toe sy dit gelees het. Hy het nogal 'n slag daarmee. So wat dink jy? Moet ek met hom praat en my aanbod maak? As hy wil terugkom, moet dit van sy kant af kom. Hy het bedank om Windhoek toe te pikkel. Ons is nie verleë nie. Hy is deel van die familie, moenie so hard op hom wees nie. Die feit dat hy familie is, het niks met die saak te doen nie. Ek wil nie die verkeerde indruk skep nie. Maar as ek hom weer aanstel, sal dit op meriete wees en hy verdien dit. Maar die ander joernaliste mag dit dalk nie so sien nie. Hulle kan ons beskuldig van nepotisme. Moenie belaglik wees nie. Almal sal hom met oop arms terug verwelkom. Ek sê maar net. Ek dink ook nie enige iemand gaan 'n probleem daarmee hê nie. Dit gaan net eintlik oor wat die beste is vir die Times. Nou, ons het nog 'n voltydse joernalis nodig. Ten minste weet ons waartoe Errol in staat is. Ek stem saam dat hy 'n aanwins vir die koerant is, maar ek dink nog steeds Maar niks. Ek sê stel hom aan. Jermaine? Niks sal my gelukkiger maak nie. Sander. Goed, ek sal met hom praat. Kan ek almal se aandag kry asseblief? Ek stel graag vir Gita McGregor, die eienaar van Hillside Travel, aan die woord. Dankie. Ek is skoon oorweldig. Ek het nie so groot opkoms verwag nie. Baie welkom. En veral ons eregaste van Hillside Hoër. Ek is seker ek praat namens al die ouer dames. As ek so na al die fris jong manne kyk, wens ek ek was weer 18. Op 'n ernstige noot. Dis 'n eer en 'n voorreg vir Hillside Travel om die toer na Argentinië te borg. Ek twyfel nie vir een oomblik dat julle ons naam gaan hoog hou en onoorwonne gaan terugkom nie. 'n Slim man het gesê, travel is the only thing you can buy that makes you richer. Julle man is ons ambassadeurs en ek belê graag in die leiers van môre se toekoms. Net oral, soos altyd. Maar julle is nie hier om na my te luister nie. Ek stel graag vir meneer Badenhorst aan die woord om die span aan te kondig. Goeiemôre dames en here. Weer eens dankie vir u bydrae, Juffrou McGregor. Sonder die Hillside Travel borgskap sou die toer nie moontlik gewees het nie. Ja manne, die oomblik het aangebreek. Tree na vore soos ek julle name aflees. Kobus Nudee. Leon Visser. David Taljaard. Jacques Liebenberg. Llewellyn Fraser. Jan Loots. Jaco Griesel. André Cronje. Wieke Smit. Gerald Olifant. Martin Durant. Jacques Botha. Sean Malherbe. Bertus van Breda. En Jakes Botha. Baie geluk manne. het aspres my naam tot amper laaste gelos om my te laat suffer. Naam toe. Geluk, dit lyk vir my jou harde werk was toe nie verniet nie.